this show anyway, bro. Rips up. Yeah, kijk hier, die hele medie achter die song van Ripstad. Ons het nou uit Kaapstad uit beweeg, man. Dit is een hele nieuwe mindset, man. Kaapstad, Ripstad gaat oor die creativity van Kaapstad. Living in Cape Town is like a rap, you know? Oh, yeah. You know, living in Cape Town, we are busy, you know? Living in Cape Town, is hip-hop, my nigga, living in Cape Town. Awee, kijk hier wat wil ik gesê het, ons nou gepraat daar ook, man, like, die music, die song, especially die track Kaapstad, Ripstad, voor wat type age-groep is die song gemaakt, man, because what ik feel is like a big boy, you know, is voor die young man, voor die oud gemaakt, wat sê die man, wat was die creativity, was het zo met die... Ja, as, amal kan die leidtjes, hy is die hele medie, man, ek sê die... Dis hele medie dat almal kan saam sing, man. Enige een kan het geniet, you know. Ek call hy die great psychology. Tough. It loves you, they call it but me and my homies from the ghettos, we... My bro, donker bro, Ripstad, hoe komt jy die naam met Saints, my bro? Wat? Hoe gaat jy nou jou audience attract weer na die jylle toe, my bro? Oh, die maak dit oes bij laag. Peggy, hulle, hoe kan ek sê, Ripstad is die evolvement van Donkerwolk, you know? Donkerwolk is nog altijd daar, man, but, Ripstad is die evolvement, Ripstad is die stamp, man, is het nou? You know, Ripstad is die stamp, man. Oké, nou is groot, man, dinge nou, ja. Because die lyrical kan sê, die lyrical content kan sê, nou, hoor, ja, as big boy things. Het was heel altijd een big boy ding, maar as is nou terug aan die nieuws, you know. Die vorige jaren wat die mannen los, exactly, ja. Zo was het, ja. Zo was het, ja. Die hele growth en die hele dingen. Ja, ja. En die quality en alles en wat die mannen overbrengen in die huis, you know. Kijk, die song represent nog altijd Kaapstad, man. Het represent nog altijd Kaapstad, you see. As maar net, hoe kan ik sê, as maar net... En die selle asem is die wolf, man, en die intem van die naam, van die nieuwe naam, wat ek wil uitbring. Hoe voel my? Most like.